Oornag tot donderdagoggend begin die laagdrukstelsel weg van die land beweeg met swaar buie steeds moontlik hoofsaaklik in die Oos-Kaap, waar ons waarskuwings in plek het vir hewige donderbuie sowel as ontwrigtende sneeuval met skadelike winde en golwe moontlik langs die suidkus. So hier is jou donderdag weervoorspelling. Donderdagoggend begin yskoud oor die binneland van die Noord-Kaap waar ryp moontlik is, met verspreide ryp ook moontlik oor die binneland van Namibië. Dan oggendreënbuie hoofsaaklik wat sal strek oor dele van Noordwes en die Vrystaat, verspreid sal voorkom oor dele van die Oos-Kaap en Lesotho, maar meeste van die reën weer sal opklaar teen die middag. 'n Paar druppels reën ook moontlik oor die suide van KwaZulu-Natal en dan kan reënbuie ook inbeweeg oor die weste van die Wes-Kaap en verspreid raak rondom Kaapstad, met sneeu ook moontlik oor die suidelike Drakensberge en Lesotho, waar ons daar geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir ontwrigtende sneeuval. Dan saam met daai laagdrukstelsel sal 'n weste tot suidweste wind sterk waai allangs die suid- en ooskus. 'n Fris winde word verwag oor die suidelike, sentrale en oostelike gedeeltes van die land met rukwinde van meer as 60 km/h oor die Hoëveld en tot 80 km/h langs die kus van die Oos-Kaap, waar ons nou waarskuwing in plek het vir skadelike winde en golwe. In die Wes-Kaap kan dit aanvanklik mistig wees, later 'n noordweste wind wat optel soos 'n koue front die Suidwes-Kaap nader. Ligte reënbuie is hoofsaaklik die aand moontlik rondom Kaapstad en Worcester. Andersins is dit 'n koue en winderige dag oor die binneland van die Wes-Kaap, veral winderig oor die suidkus met westewinde wat sterk waai. Verspreide reënbuie donderdagoggend hoofsaaklik moontlik oor groot dele van die Oos-Kaap, met sneeu ook die oggend oor die suidelike Drakensberge waar ons daai waarskuwing in plek het. Later 'n winderige middag en koud met temperature net so rondom 10 vir die plateaurand en 'n suidweste wind wat sterk waai tussen Oos-London en Port St Johns. Ook winderig oor KwaZulu-Natal, veral in die noorde en oor die kusgebiede. Dit is ook koel met temperature net so rondom 20 oor die binneland. 'n Sonskyn, maar winderige middag vir die Hoëveld ook. Temperature sal onder 20 bly, maar so 'n bietjie van 'n bergwind vir die Laagveld waar temperature 30 sal bereik in Skukuza, sowel as Phalaborwa en Thohoyandou. Winderige toestande op plekke in Limpopo, andersins 'n gemaklike middag met 25 in Lephalale. Oornag tot donderdagoggend kan reënbuie steeds beweeg oor noordwes, dit klaar op teen die middag. Winderige toestande teen die middag en koud met temperature net so rondom 15 grade in die suide. Dan in die Noord-Kaap is dit 'n yskoue oggend aanvanklik met ryp moontlik -2 in Sutherland en Postmasburg. Teen die middag 'n droë middag, bietjie winderig in die suide, maar yskoud met temperature wat net so rondom 10 sal bly vir die grootste gedeeltes van die provinsie. In die Vrystaat verwag ons ook reënbuie oornag tot donderdagoggend, dit klaar op teen die middag. Dit bly ysig koud teen die middag met net 10 in Bloemfontein en 'n weste tot noordweste wind wat fris sal waai. Dan in Gauteng verwag ons droë toestande. Dit is koeler in Johannesburg en Vereniging, bietjie winderig met 'n suidweste wind wat matig tot fris waai. Dan oor die binneland van ons buurland Namibië verwag ons wyd verspreide ryp die oggend, 0 die oggend in Windhoek, -2 in Omaruru. Teen die middag 'n lieflike sonskynmiddag in die noorde met temperature in die middel tot hoë 20s. Dan 'n Vrydag verwag ons steeds ligte reën rondom Kaapstad, andersins droë toestande oor die res van die land, maar dit bly yskoud oor die sentrale gebiede met net 12 in De Aar en 13 in Bloemfontein. Die naweek verwag ons droë toestande oor die land. Dit sal 'n sonskyn naweek wees, maar dit bly koel tot koud oor die binneland met temperature net so tussen 15 en 20 grade. Alles al van my af. Geniet jou donderdag. Tot weersiens by gunsteling weerdiens.